Jy's geskakel op die Grondbuit Groot FM 90.5 en kanaal 144 op. Kyk net, ons het nou na die dag mooi dames in die ateljee gehad, nou het ons mooi manne in die ateljee. As jy net klomp manne in die ateljee. Baie welkom, ouens. Dankie, man. Ons het vir Joshua na die reën, oorkant my, vir die mense wat nie weet hoe hy lyk nie. Of nie waar jy was nie. En Leon Grock. Leon Grock, hier langs my. Ja, niemand weet hoe ek lyk nie. Ja, hulle doen. O. Maar as ons begin, dis altyd verwarrend name, nie? Want ons moes ge-WhatsApp het om te sê hoe sê mens Grock. Is dit Grock? Ja, Grock. Ja, ja. Stemnotaatjie. Ja, dit is, hy is Duits, jy weet. Dis G. Grock. Maar dis goed. En nou met Joshua na Reen, ek weet nie of ek jou met Jock, Joshua, Josh. Druppels of net Reen noem. Of miskien net na. Weet jy net wat jy wil, want na. Na. Noem my net Jock. Praat ek nie daar aan jou moet jy Ach, excuse man. Nee, ek wil net hoor, ek dink ek het gedog jy sê. Okay, mix jy my. Nee, ja, ek mix jy my. Ja, sê. Hoor jy, maar ons gesels nou net so vinnig eers, nee. Agtergrond, Joshua, jou, ek weet jou serie is nou nie niet nie, ja, ja. Maar is 'n nuwe video en die liedjie is verwoestend emosioneel. Ek het gehuil. Ek huil nie met liedjies nie, nee. Maar ek het ook gedink om my eie begrafnis op pad terug na funksie die platland. Dit is vir my ongelooflik emosioneel. Hoe gaan dit met die serie en hy en is so 'n ongelooflike song ook. Ek dink so. Ja, dit gaan goed met die serie. Dis lekker, weet jy wat nie, partykeer moet ons iets doen wat net so maklik is nie, en wat eintlik gebeur met daai song se video is, ons het eintlik 'n ander liedjie se music video gemaak. Mm. En in die middel van hierdie ding, toe sê ek vir broer, kom ons doen net 'n performance shot, dan het ons dit nie, van hierdie song. Mm. Ek het nooit gedink ons gaan dit gebruik nie, tussen 3 maande terug te sê, my boetie het my oor die huid gekyk, en hy wil dit vir my sê, dis die mooiste ding wat hy ooit gesien het. So ek sê, okay, wys dit vir my, dis is wel, ons release dit net. Wow. Die mees effortlessste ding wat ek in my lewe nog gedoen het. Ek kan nie geloof dat ek so 'n musiekvideo moes anyway, so werk het eintlik so goed en wat nice is ek besef die song in my hart wat jy sien daar dink ek het een geword en ek dink jy ons het dit probeer doen nie, maar dit het net gebeur en dit is eintlik so lekker. Dis nice. Nee, dis die emosie ja, en die opregtheid is ongelooflik. Leon, jy het nog nooit dit kon regkry. Ja, en jou loma nie. Mm, maar ek gaan. Man met die mooiste naels. Oh, is dit nie? Die mense kan wys hoe mooi. Spesiaal doen ook vir. Sy net agter spesiaal doen. Het hulle gesien? Was jy op die regte kamera? Wat wil ek weet nie. Kyk probeer jy wys hy weet, daar's hy. Daar's hy. Hoe goed sit dit? Skitter. So nou net vinnig, die ouens net jou weet, jy kom al lankal in die bedryf. En met natrium Kloriet, was die orkest wat jy in was. Ja, die natrium kloriet. Was jy wat dat is nie? Ja. ek was vir amper 'n dekade deel van die groep CH2, oftewel nie H2O nie, CH2, ja, CH2 is nie water nie, is een van 'n gras ding wat nou daar. So dit is 'n gras ding. 'n gras, ja. Maar jy het fenomenaal gedoen, so moet ek sê, dis ek wil, jy is nie 'n onbekende in die musiek nie, ja, maar jy doen soveel ander goed, daar's verskillende, as jy nou op jou webblad gaan rondhang, en goed wat jy geskryf het ook, wat, jy weet, plays en... Weet so, wat is jou die lekkerste op hierdie stam nou, as jy na jou langloop aan kyk? Ja, ach, jy weet, ja, dis baie lang. Nee, ek, ja, jy weet, ek voel, ach, daar's 'n klomp goed waarmee ek besig is op die oomblik. Ek doen onder andere, het ek nou 'n klomp van NP van Wyk Louw se gedigte getoonset. So dit is my groot fokus op die oomblik. Daar's ook nou 'n plaat, wat nou hoeka, so binne die volgende week of wat uitkom. Iets met die R, wat sy nou? Nou, ja, die plaatsnaam van Waaf Belly. Van Waaf Belly. ja, so die plaatsnaam is Rooidag. Sorry, ja. Nee, ag, jy is heeltemal reg. Ek was nou net iets met 'n R, dis vergeet ek vir 'n oomblik self nou. Ja, waar is hierdie? Wat is hierdie serie se naam? Jy kry mees môre. Rooivalk is Rooivalk is 'n klop weermag liedjies wat ons opgeneem het. ja. Dis wat ons nou, ons hou self ou chopper. So dit is maar my fokus op die oomblik is daai en dit is ook 'n verhoogproduksie. So die digkuns het my nogal regtig aangegryp die laaste ruk, maar ek dink die feit dat ek nou meer sing, ofwel eintlik maar eksklusief sing, die gitaar is meer 'n begeleidingsinstrument nou vir my, as wat dit nou maar ek gebruik nog steeds lang naals. Ek speel nie meer gitaar om nie, is maar net vir die mooigheid. Ja, dit is vir die mooigheid. Ja. Maar fenomenale gitaarspeler. Dalk het vinnig, ek meen altyd van julle mense wat julle volg en goed op sosiale media en ook julle konsert en goed bywoon, julle is baie divers, ek meen is nou ook genoem. Is dit nodig om divers te wees vandag in Suid-Afrika met die musiekbedryf? Wat sê jy, is dit moeilik? Ek dink so. Ek sal myself verstout om te sê dat dit, jy kan nie oorleef sonder dit nie. Mm. Want jy moet kan aanpasbaar wees. Mm. Maar daar's 'n lyn. Ek bedoel jy moet maar jou oordeel gebruik daarmee. Dit jy kan nou nie daar's sekere goed wat ek weet ek nie kan doen nie. Soos ek sal nie 'n rap kunstenaar of iets kan wees byvoorbeeld nie, maar as daar nou regtige liedjie is waar ek dit moet probeer, sal ek maar. En as maar, jy nou flikvlakke moet doen op hier, ja, maar kyk, daarmee is ek gemaak. Dis nie 'n probleem. Ja. Dis aan jou kant, ja, nee, ek sal sê, wees divers,
precies wat jy sê, en dit wat jy is, verstaan? Ja. Ek dink ons mark in Suid-Afrika is nou maar klein, verstaan? So as jy nou kan klavier speel, moet jy nou maar klavier speel en sing, jy weet. En jy moet ook twee of drie verskillende style in jou show inbring, want jy besef ook maar net mense, as ek 'n voorbeeld kan gebruik, ek het jazz geswat, maar ek bedoel, die Afrikaanse mark is nie regtig jazz liefhebbers as sulks nie. Maar in my show doen ons een of twee jazz songs en die mense love it altyd, verstaan? So dat is die ding van, en dan wil hulle altyd die CD, waar is die jazz scene? En ek vir hulle, jy gaan dit nie luister nie. So kom luister maar nie by my show. Want ons sê ook altyd vir mense, jazz is iets wat jy moet, jy moet jy live sien, dan praat jy met jou. So jy is ook bezig met een nieuwe vertooning, wat jy gaan, dit is oor Erfenisdag, maar dit is een oulike naam, Erfenish. Wat jy al twee is in een niche mark, mense wil dit nie sê nie, maar ek dink nog steeds, die mark word groter, en ek dink is fases, is rechtig. Je weet, 17 jaar terug, was daar nie eindelijk so groot pop nie. Toen neem die pop en druk als in tussen rock. En ek denk, daar is baie ouwens wat akoestiek en bietjie meer niks, weet wie inkom. Bietjie dieper muziek. So waar gaan die show? En ek denk, Hendrie het jou John genoem. Ja, dat is interessant. Gelukkig is my broer John. Ek mag die sport nie. Dis vroeg jaar na. Wie wil die vraag vat? Waar gaan Erfenish? Man, ek het, dit is een concept van ons goeie vriend Christo Burger, wat die wereldbekende akoestika kamerkoor het, en ek en hy het op die dag gesit, en gesê, ons moet bykie weer een show saam doen, en te besluit ons op hierdie, en dit is sy concept, is die Erfenish ding, omdat natuurlijk nou nabij erfenis is, en dit is een prachtige woordspel. So, toe besluit ons vat hierdie concept, en ons gebruik liedere waarmee, en dis waar die niche ding nou mooi inkom, is waarmee nie allemaal, of, baie van ons as Afrikaanse mense meer kan wat relate, verlaat, vriendselwig, dankie, maar nie netwendig mainstream is nie, maar allemaal sal ken. So, ek bedoel, enige iemand wat die Vossa Renoi hoor, kry altyd hoendervleis, en dit is die type liedjes wat mense maar hoop gee vir ons type, die mark waarin ons bijvoorbeeld nou is, soos jy nou sê, die niche mark, is dat jou Vossa Renoi, jou Sweef soos een Aar, en dit is iets waarmee jy dadelijk vir jouself, en dit is mooi muziek. En dan ook, is om nieuwe erfenis te skep, want die erfenis bly ons maar in sy wese, iets wat jy oorlaat vir iemand anders, jy weet, en wat die volgende ouwens moet oorerf. So ons hoop dat Joshanari Reense muziek die erfenis word van die volgende, en dit gaan, dit is klaar bezig om te word, so dat dit is die erfenis vir die volgende ouwens. Nee, wat is die koor? Waar is die koor? Hier in Pretoria. Nee, maar wat is die naam? Akoestika. Die lede naam? Ja, ja, ja. Nee, maar jy het anders sin gesê. Nee, ek het kamerkoor bygesit, maar is nie meer nodig. O, kamerkoor. Hy het besluit gesê wereldbekende. Wereldbekende kamerkoor. O, okay. Hulle naam is wereldbekende akoestika. Nee, maar het sal die wereldbekende. Ek het hier kakamer gehoor. Dis het ek hoor. Die woord kakamer is ook. Hulle oefen daar achter die kleinste kamerkoor, wat so sleg is. Yes, ja, ja, ja. Ons gesels nou vel, want ek het vir julle baie ernstige vraag, Hina. Ons gesels verder, Joshua Reen, Leon Grob. Baie welkom, muzikante van Formaat. Ons is vinnig gepraat Erfenish, dis die vertooning vir Erfenisdag wat julle gaan doen. Uit die theater datum? 24 September, op Erfenisdag. Op Erfenisdag, dis zondag. Ja, zondag maand. Julle het nog net 20 kaartjes verkoop. Nee, dat is nog net 20 kaartjes oor. So, die mense op Pretoria, vir die ouwens in die Kaap, jy moet vlieg, maar dis die moeite werk. Ouwens in Windhoek, los maar, dit gaan jou te veel kost. Mense van Bethlehem kan nog deur, maar dat is vir 20 mense nog plek. Wat fantastisch is. Wat dit beteken ook, ek dink, as hy werk en julle om verder vat, is al planne? Gaan allemaal weer geld gee. Ja, dis tyd. Nederland. Praat jy nou? Ek sê jou. Krijg jy vliegtuigborg. Probeer is een koor. Erfenis gaan maar oor wat vir ou belangrik is, nie? En maar ook om ander mense na te luister. Jy weet soos, Afrikaans is ons belangrik, maar ons kan nie sê, Sotho filosofeer voor. Maar vir ons is nou Afrikaans. Taflak, so. Ek gaan vir julle vinnig een woordkie gee, nie? En dan moet jy sin met hom maak, is julle raag. En dan sal ek vir sê wat dit beteken, as jy het miskien weet. Blikkie bad. Ek wil my blikkie bad, want hy is vuil. Ja, is flauw. Blikkie bad. Ja, dit is ek bad in die blikkie bad. Ok, blikkie bad is een mooi nieuwe woord vir deodorant, aerosol. Blikkie bad, want jy stink uit, jy gaat Blikkie bad. Kan jy blikkie bad? Dit is mooi. Dit is prachtig. Gevegstroop. Stroop. Gevegstroop of skerpioensop? Ek smeer my gevegstroop aan in die laat nacht. Dit beteken jy het jouself met alcohol ingevry. Ek weet. Ja. Wow. Baambekkies. Daar is my diep. Sê weer? Baambekkies. Dit is jou ja broer, is het nie? Ja, allemaal
Nee. By julle vertoning het julle baambekkies, dis die woord vir backup singers. Oh. Baambekkies, vinnig, moerdrukker. Ek maak meer koffie met my moerdrukker. Precies, dis een koffie plunger en flikpiering. Jy het my. Flikpiering. Skottel, is dit een skottel? Amper is iets wat jy ook as mense kan doen, dan verkoop jy dit. Een CD? DVD, een flikpiering. Een flikpiering. En dan word wel lasers kyk. Hoe is die vererfenis? So, baie dankie, ek weet dat dit was baie moeilijk. Dit was een grote, ek self bykie. Dit is bykie. Okay, so, gaan kyk die man is een show. Ja, het is lekker wees. En vat hem verder, nie? Ach, thanks, so. Vat hem 2 jaar op project, maak een geldkie. Maar ek denk, jylle meen dan maar deel raak daarvan. Osal, wat is die backup singers jy gesê? Ek wil zweef soos een Arendkop sing. Beaamstemmiekies. Ek denk, ons gaan uit, vir ons kijkers, gaan ons kom bysie, maar ons gaan uit met die koor van zweef, of we begin, nie? Zweef soos een Arend. Okay, in harmonie. Is het my jylle met sing? Gooi hom. 1, 2, 3. Sweef soos een Arend, my liefde draai, die gaan platvol.